2 Timoteus 1 vers 12 sê: "Om hierdie rede lei ek ook hierdie dinge, maar ek skaam my nie, want ek weet in wie ek geglo het en ek is oortuig dat hy mag het om my pand te bewaar tot die dag toe." Hoekom sal ek en jy nie die goeie nuus deel nie? Is ons regtig oortuig van dit wat ons glo? Miskien vrees ons verwerping of het ons dalk die verwagting dat die ergste sal gebeur. In vandag se skrifgedeelte praat Paulus met Timoteus en hy herinner hom aan alles wat hy moes deurmaak vir die evangelie. Hy was geslaan, met klippe gegooi, hy het honger gely, was koud, soms naak. Hy het al skipbreuk gely en vir 3 dae op die water rondgedobber. En ten spyte van alles dit, sê Paulus vir Timoteus dat hy hom glad nie skaam nie, want hy weet in wie hy glo en hy was oortuig daarvan dat God kan doen wat hy sê hy kan doen. Hy het verseker nie goedkeuring van enige iemand gesoek of nodig gehad nie. Sy verwagting was geanker in Jesus Christus en hy het dit verklaar in Romeine 8 vers 31 waar hy sê: "As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees?" Kom ons vertrou ten volle op God en word meer as net kerkbankwarmsitters. Kom ons verkondig sy wonderlike genade. Abba Vader, baie dankie Here vir Paulus wat vir ons so 'n mooi voorbeeld gestel het. Here, ons skaam ons nie. Geef vir ons die vermoë, geef vir ons die krag en geef vir ons die vrymoedigheid om u woord, u genade en u liefde te verkondig. In Jesus se naam. Amen.